Hallo almal, dit is Werner van die Katolieke Netwerk Suid-Afrika. Vandag kyk ons na vrae 25 tot 29 van die kompendium van die Katekismus van die Katolieke Kerk. Die aard van geloof. Vraag 25. Hoe antwoord die mens op God wat homself openbaar? Ondersteun deur die goddelike genade, antwoord die mens met die gehoorsaamheid van die geloof. Dit beteken dat die mens homself geheel en al aan God toevertrou en sy waarheid aanneem, wat gewaarborg word deur hom wat die waarheid self is. Vraag 26. Wie in die Heilige Skrif is die vernaamste getuies van die gehoorsaamheid van hulle geloof? Daar is baie getuies, maar 2 staan uit. Abraham, wat selfs toe hy op die proef gestel is, nog steeds in God geglo het, Romeine 4 vers 3, en altyd gehoorsaam was aan God se roepstem. Daarom staan Abraham bekend as die vader van almal wat glo. Romeine 4 vers 11 tot 18. Die ander een is die maagd Maria, wat dwars deur haar lewe op die mees volmaakte wyse die gehoorsaamheid van die geloof verwesenlik het. Fiat me secundum verbum tuum, laat dit met my gaan, volgens u woord. Lukas 1 vers 38. Vraag 27. Wat beteken dit vir die mens om in God te glo? Dit beteken om God aan te kleef, om jou aan hom toe te vertrou, en om alle waarhede wat deur hom geopenbaar is te aanvaar, omdat God die waarheid is. Dit beteken om in een God in 3 persone te glo, Vader, Seun en Heilige Gees. Vraag 28. Wat is die kenmerke van die geloof? Geloof is 'n vrye gawe van God en toeganklik vir almal wat nederig daarom vra. Dit is 'n bonatuurlike deeg en noodsaaklik om gered te kan word. Die geloofsdaad is 'n menslike daad, dit wil sê 'n daad van die menslike verstand wat vrywillig instem met die goddelike waarheid op aandring van die wil wat deur God daartoe beweeg is. Die geloof besit sekerheid omdat dit gegrond is op die woord van God. Dit is werksaam deur die liefde, Galasiërs 5 vers 6, en dit groei voortdurend dankse die aanhoor van die woord van God en die gebed. Dit gee ons nou al 'n voorsmaak van die hemelse vreugde. Vraag 29. Waarom is daar geen teenstrydigheid tussen geloof en wetenskap nie? Hoewel die geloof die verstand te bowe gaan, kan daar nooit teenstrydigheid tussen geloof en wetenskap bestaan nie, omdat beide hul oorsprong in God het. Dit is dieselfde God wat die mens sowel die lig van die verstand as ook die geloof skenk. Soos Sint Augustinus gesê het, ek glo sodat ek kan begryp, en ek begryp sodat ek kan glo. 'n baie belangrike waarheid oor die aard van geloof word hier oorgedra, naamlik dat geloof 'n gawe van God is. Dit is nie bloot 'n produk van die menslike verstand nie, maar iets bonatuurliks, iets wat sy oorsprong het in God, wat homself beslissend geopenbaar het as die drie-enige God, Vader, Seun en Heilige Gees. 'n ander belangrike waarheid wat in hierdie vrae en antwoorde aan ons oorgedra word, is dat daar geen teenstrydigheid tussen geloof en wetenskap of rede bestaan nie. Albei het hul oorsprong in dieselfde ware God en kan daarom nooit met mekaar in botsing kom nie. Soos paragraaf 176 van die Katekismus stel, geloof is 'n persoonlike aanhang van die hele mens tot God wat homself openbaar. Dit behels 'n instemming van die verstand en die wil tot die selfopenbaring wat God deur sy dade en woorde gegee het. Ek nooi elkeen van julle uit om, as u enige vrae het oor die Katolieke Kerk of meer wil leer van die kerk, of selfs iemand is wat belangstel om deel van die Katolieke Kerk te word, om na ons uit te reik deur ons webtuiste, deur die e-posadres wat daar is en ook deur die selfoonnommers. Die Here seën u.